Ek lees graag vandag vir ons Psalm 121 as 'n oggendgebed. Mag hierdie gebed van meer as 2500 jaar jou herinner om te rus in God se sorg. Mag hierdie gebed jou uitnooi om losser deur die lewe te gaan, meer kanse te neem, dalk minder bang te wees, want God sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd. 'n Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook al gaan, nou en vir altyd.